Goed, ons het hierdie afgelope tyd na die 5 D's gekyk. Eerstens droom, en ek het sê jy moet soveel as moontlik detail in daai droom gee wat jy graag wil ervaar of wil verander. Tweede was, jy moet doelgerig wees om soveel as moontlik tyd daarmee te maak en jou lewe daarvolgens in te rig. Die derde was dissipline. Maak vir jou vaste beginsels, dissiplines vas, hoe jy dit wat jy wil verander of dit wat jy graag wil ervaar in jou lewe gaan toepas. En dan was dit deursettingsvermoë. Jy gaan definitief terugslag kry. Jy gaan uitdagings kry, maar om vas te byt, om jou droom vas te hou. En die laaste een was dankbaarheid. Ek sê weer, dis die kragtigste beginsel wat jy in jou lewe kan toepas. En ek wil hierdie video afsluit, ons kan môre verder daarna kyk. Een van die belangrikste goed waarop jy moet let is jou self-talk. Wat praat jy in jou kop met jouself oor jou droom, oor jou omstandighede, oor elke situasie? Dit is baie, baie belangrik.